Goeiedag en welkom by nog 'n les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die groot stryd. Ons titel vir hierdie week en van les 4 is om te staan vir die waarheid. Ons geheteks is in Johannes 3 vers 14 tot 15. En soos Moses die slang in die woestyn verhoog het, so moet die seun van die mens verhoog word sodat elkeen wat aan hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Kom ons bid saam. Dankie Hemelse Vader vir nog 'n les wat ons saam met U kan doen. Dankie Here vir U woord en vir wat ons kan leer daaruit. Ek vra dat U hierdie les sal seën sodat ons dit sal inneem en sal kan verstaan. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Ons is by Donderdag die 25ste April. Aanmoediging deur hoop. Hebreërs 2 vers 14 tot 15 lees. Aangesien die kinders dan vlees en bloed deelagtig is, het hy dit ook op dieselfde manier deelagtig geword, sodat hy deur die dood hom tot niet kon maak wat mag oor die dood het. Dit is die duiwel en almal kon bevry wat hulle lewe lank uit vrees vir die dood aan slawerny onderworpe was wat het die getroue weldense opgebeër tydens die vreeslike vervolging wat hulle in die gesig gestaar het wat het Haas Jerome Teyndale Latimer en die martelaars van die middeleeuse moed gegee om die vlamme en die swart te tros, trotseer. Geloof in die beloftes van God. Hulle het Christus se belofte geglo. Soos in Johannes 14 vers 19 sê, omdat ek lewe en, en jy sal lewe. Hulle het sy krag voldoende bevind vir die grootste beproewings van die lewe. Selfs deur gemeenskap met Christus in sy lyding het hulle vreugde gevind. En hulle getrouheid was 'n kragtige getuienis vir die wêreld. Hulle het verder gekyk as aan wat was, na wat sal wees. Hulle het geweet dat deur die opstanding van Christus die dood 'n verslaande vyand was. Vir hierdie moedige manne en vroue was die greep van die dood gebreek. Hulle het vasgehou aan die beloftes van God se woord en het met seeviering weggestap. Johannes 5 vers 24 lees soos volg: Voorwaar, voorwaar sê ek vir julle, wie my woord hoor en hom glo wat my gestuur het, het die ewige lewe en kom nie in oordeel nie, maar het oorgegaan uit die dood in die lewe. Johannes 11 vers 25 lees: Jesus sê vir haar, Ek is die opstanding en die lewe; wie in my glo, sal lewe al het hy ook gesterwe. Johannes 11 vers 25 lees dan en elkeen wat lewe in my glo sal nooit sterwe tot in ewigheid nie. Glooi jy dit? 1 Johannes 5 vers 11 tot 13 lees en dit is die getuienis dat God ons die ewige lewe gegee het en die lewe is in sy seun. Hy wat die seun het, het die lewe. Wie die seun van God nie het nie, het nie die lewe nie. Dit het ek geskrywe aan hulle wat glo in die naam van die seun van God, sodat hulle kan weet dat hulle die ewige lewe het en kan glo in die naam van die seun van God. John Haas het nie gewankel in die gesig van gevangenes, onreg en die dood self nie. Hy het maande lank in die tronk verswak die koue, vochtige toestande het 'n koers veroorsaak wat amper sy lewe geëindig het tog het die genade van God hom staandig gehou gedurende die weke van lyding voor sy vonnis voltrek is het die vrede van die hemel sy siel vervul ek skryf hierdie brief het hy aan 'n vriend geskryf in die gevangenis met my geboedde hand en ek verwag my doodsvonnis môre Wanneer ons met die hulp van Jesus Christus weer sal ontmoet in die heerlike vrede van die lewe hiernamaals, sal u hoor hoe genadig God teenoor my was en hoe kragtig hy my ondersteun het te midde van versoeking en beproeving. In die duisternis van sy gevangenes het hy seëviering van die ware geloof gesien. Mevrou White skryf dit in die Groot Stryd op bladsy 107 in 108 Die fermaning van die apostel Paulus spreek vandag met toenemende relevantie tot ons. Laat ons by belydenis van die hoop onwankelbaar vashou, want hy wat dit beloof het, is getrou, soos in Hebreërs 10:23. Soos die beloftes van God sy mense in vorige eeue ondersteun het, ondersteun hulle ons vandag ook. Wat mag dit dalk vir jou beteken om alles vir Christus op te gee? Wat verloor jy op die ou einde eintlik? Markus 8:36 lees: Want wat sal dit 'n mens baat as hy die hele wêreld win en aan sy siel skade ly? Watter lesse kan ons van die wald Waldenser en die Hervormers leer wat ons sal aanmoedig gedurende die aarde se laaste konflik? Kom ons bid saam. Dankie Hemelse Vader vir u beloftes wat ons kan aan kan vashou en dat u ons gered het uit u genade uit. Ek vra Here dat u ons geloof sal sterker maak sodat ons nie hoofbank te wees nie, dat ons gaan aftwaal of die verkeerde pad gaan volg nie, maar dat u met ons is oral waar ons gaan. Ek bid dat U ons sal versterk in ons geloof en ons liefde onder mekaar sodat ons eengesindheid kan hê. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Tot volgende keer. God se rykeseën.